My hande hef. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend hier by julle met 'n woord van die Here. Amen. Amen. Goed. Petrus word gewaarsku. Ek wil hierdie boodskap vanoggend die titel gee: Ek en jy het 'n intercessor. En weet julle wie is daai intercessor? Sy naam is Jesus Christus. Kom ons kyk wat het met Petrus gebeur toe hy gewaarsku is. Hoor gou hier. Lukas 22 vers 31. En die Here sê vir Simon: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. So julle, as die woord van die Here vir ons sê dat die Satan loop rond soos 'n brullende leeu, gereed, kyk om gereed te wees om elke een wat hy teekom te verskeur, is dit nie 'n leuen nie. En baie mense sê, hoekom het die Here my nie beskerm in hierdie situasie nie? Julle, hierdie is 'n gevalle wêreld. En die prins van hierdie wêreld wat Satan is, die Satan is die prins van hierdie wêreld, julle, wat op hierdie verlore gaande wêreld rondgaan met sy demone en sy magte en sy kragte, stuur hulle uit om te veg teen die kinders van die Here. En die Here bewaar ons en hy beskerm ons. Hy bewaar ons, beskerm ons. Hy sal byvoorbeeld dat jy nie jou lewe verloor nie, maar jy gaan deur 'n sekere ding gaan, want dit is goed vir ons om te leer, om te kan veg en sterk te kan word, ons geloof te beoefen en deur te dring in omstandighede. Amen. So, en die Here sê: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid. Hier is ons intercessor. Hier is die een wat vir ons bid. Sy naam is Jesus Christus. Maar ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie. Hier kan ons sien, tot Petrus is versoek, julle. Tot Petrus is aangeval. Maar Jesus sê, ek gaan nie die aanval stop nie. Nee, ek gaan vir jou bewaar op 'n manier, 'n ander tipe manier. Hy sê, ek gaan vir jou bid, Petrus, dat jou geloof nie sal ophou nie. En julle, hierdie is 'n groot ding. Baie keer gaan ons deur verskillende trials en tribulations, ons gaan deur allerlei omstandighede en dinge, en dan sê ons, Here, help my, né? En ons moet deur hierdie ding veg. Maar daar's iets groters wat die Here nodig het met jou te gebeur, dat wanneer jy deur hierdie goed gaan, dat jy aan hom sal bly vashou. Né? Wanneer het voel of jy die stem van die Here nie hoor nie, dat jy nie sal ophou om hom te dien nie, en hom sal bly soek. Né? Wanneer jy nie wonderwerke en sulke dinge ervaar nie, dat jy sal sê, ek sal nie ophou glo en vertrou. Hier sê die Here vir Simon, ek het vir jou gebid dat jou geloof nie sal ophou wanneer jy deur al hierdie goed gaan nie. Né? En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. En hy het vir hom gesê, Here, ek is gereed om saam met u selfs in die gevangenis en in die dood in te gaan. Kyk, Petrus weet, hy sê, ek sal self saam met u in die gevangenis, hulle kan my maar in die tronk gooi saam met u, ek sal nie ophou glo nie. Hy sê, ek sal self saam met u in die dood ingaan. My geloof sal nie ophou nie. Maar hoor wat sê Jesus vir hom. Maar hy antwoord en hy sê hy sê, ek sê vir jou, Petrus, die haan sal vannag nie kraai voordat jy my 3-maal verloon het dat jy my nie ken nie. Julle sien, hier is die groot toets. Hier is die groot toets. Ek en jy is nie op die aarde om alles te ontglip nie. Ons is op die aarde om getoets te word. Ons is hier, nadat ons ons harte vir die Here gee, dat ons geloof ook getoets kan word. En dat ek en jy dan in die toetse en die dinge wat ons deurgaan, die Here nie sal verloon nie. Dat ek en jy die Here nie sal verloon nie. En toe Petrus getuig dat hy self saam met Jesus in die dood in sal gaan, toe sê die Here vir hom, Petrus, ek sê vir jou vandag, sal jy, voordat die haan gekraai het, 3-maal my verloon. Ek dink dit moes 'n skok vir Petrus gewees het. En raai wat, dit het presies so uitgespeel. Kom, ek wil vir my en jou 'n gebed doen. Vader, ek kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, ons bid nou, Here, wanneer ons deur allerlei versoekinge en beproewinge en omstandighede gaan, Here, dat ons geloof nie sal ophou nie, Here. Want ons het 'n intercessor, ons het U, Here, wat vir ons gebid het, Here. Here, U ondersteun ons en U versterk ons, Here. Help ons, my God. Maak nie saak wat die omstandighede is wat ons deurgaan nie, dat ons ons geloof in U sal hou. Ons dank U daarvoor en ons ontvang dit in Jesus se naam. Amen. Liefde, seëning, pastoor. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.